Goeiemôre aan almal en welkom by nog 'n week van Swift Bid Bulletin. Ons het hierdie week 'n hele klomp veilings wat op ons wag, so laat ons begin. Op die Swift kalender vir hierdie week het ons 'n hele klompie veilings. Ons skop af met die Hollard Sim Extravaganza veiling. Hierdie veiling gaan deur Agra Namibië gehou word. Dis 'n Namibiese veiling wat gaan plaasvind in Windhoek. Hier op aanbod het ons simmetallers, simbra, bulle en vroulike diere. Dan het ons die Kroonstad Loose Assets veiling wat deur Procore Auctions gehou gaan word. Die pre-bidding het al reeds begin en die veiling vind plaas op die 22 Oktober om 10:00 in Kroonstad. Hier op aanbod het ons 'n hele klompie implemente, trekkers as ook trailers en die lys gaan aan. Dan het ons die C&H North Mech Clearance Sale Auction. Hierdie veiling gaan deur Procore Auctions gehou word. Die pre-bidding het ook al reeds begin en die veiling vind plaas op die 23 Oktober om 10:00 in KwaZulu-Natal. Hier is ook 'n hele klompie toerusting op veiling. Dan het ons die LVA Weekly Scale veiling. Hierdie veiling gaan deur LVA Auctioneer Botswana gehou word op die 21 Oktober om 10:00 in Ghanzi, Botswana. Hier op aanbod is slag- en stoordiere. Dan het ons die Marichelle Bonsmara veiling wat deur Vleisentraal Bloemfontein gehou gaan word in Kimberley op die 23 Oktober om 11:00. Hier op aanbod het ons 50 poenskoppe bulle as ook 150 kommersiële vroulike diere. Dan het ons die 23 Oktober in Upington om 11:00 die Kalahari Karoo Meatmaster Groep se 38ste veiling wat deur Vleisentraal Kaap gehou gaan word. Hier op aanbod het ons 80 ramme en 80 ooie. Dan het ons die Nylsvlei Game Traders wildsveiling. Hierdie wildsveiling gaan plaasvind in Limpopo op die 24 Oktober om 11:00 en dit gaan gehou word deur Vleisentraal Bosveld. Dan het ons die ATKA se eerste on the spot westelike veiling wat deur Vleisentraal Kaap gehou gaan word op die 24 Oktober om 11:00 in Noord-Kaap. Hier op aanbod het ons 'n hele klompie dorper ramme, dorper ooie. Dan het ons die Pinnacle Meatmaster veiling wat deur BKB self gehou gaan word op die 24 Oktober om 11:15 in George, Wes-Kaap. Daarop aanbod gaan wees 25 ramme en 80 ooie. Dan het ons die derde annual Metallus and Elof Auction. Hier is 'n Namibiese veiling wat deur Agra Namibië gehou gaan word op die 24 Oktober om 5:30 in Windhoek. Hier is 'n hele klompie diere op aanbod. Dan ook op die 24 Oktober om 7:00 het ons ook 'n Namibiese veiling, die Privaatskool Excelsior Wynveiling wat deur Agra Namibië gehou gaan word. Die Albides en grasverkopers se 8ste produksieveiling. Hierdie veiling gaan deur Vleisentraal Bosveld gehou word in Limpopo op die 25 Oktober om 11:00. Hier op aanbod gaan wees 25 bulle, 50 stoet vroulike diere, 100 kommersiële vroulike diere. Dan het ons die Stelland Meatmaster Club veiling wat deur Vleisentraal Klerksdorp gehou gaan word op die 25 Oktober om 11:00 in Klerksdorp. Hier op aanbod gaan wees 200 ooie en 30 ramme. Ons die Gannabos Meatmaster se 4de veiling wat deur Vleisentraal Kaap gehou gaan word op die 25 Oktober om 11:00 in die Noord-Kaap. Hier op aanbod gaan wees 60 kudde ooie, 10 kudde ramme en 150 ooie en 10 ramme. Dit is dan hierdie week se veilings, 'n hele klompie veilings wat weer op ons wag vir hierdie week. Onthou asseblief om op al die sosiale media platforms te gaan volg om seker te maak dat jy nie 'n veiling misloop nie. Mooi dag.